Hallo allemaal, ek groet julle weer eens. Joch, die tijd vlieg. Hier gesels ons nou weer. Ek weet daar is van julle wat zwaar kry, en daar is van julle wat ook niet zo zwaar kry op hierdie stadium nie, en dat het wissel, nee, dat die een dag denk je gaan goed, en die volgende dag gaan het niet goed nie. Maar weet net een ding, ons is allemaal samen dit. Ons kry allemaal zwaar, en ons allemaal is bekommerd oor die toekomst, en wat van hier af verder. So, kom ons dra mekaar in hierdie tyd. Ek het gedink om vandag te gesels oor wat onder die oppervlak lê. Want onthou, as ons praat oor spiritualiteit, gaan het in essentie oor dit wat binnen jou aangaan. Want dit wat binnen jou aangaan, bepaal dit wat buiten jou aangaan. Dit bepaal hoe je goed interpreteer, dit bepaal hoe je goed verstaan, en dit maak jou werkelijkheid. Dit bepaal jou werkelijkheid. So dis baie belangrijk. Nou, laas week het ons gepraat oor die geskenk, wat die pandemie gebring het, deur 'n stop te druk, en ons kans te gee om 'n klomp goed dalk reg te kry, om weer te kyk na ons lewens, te herevalueer, te vra hoe gaan dit werklik. En ek wil hierdie week praat oor die spirituele wet van binnen bepaal buiten. Nou, die manier om daar te begin praat, is om te sê, het jy al gesien hoe vlak op die oppervlakte, onder die oppervlakte lê mense se emosies van vrees en woede, en hoe makkelijk borrel dit oor. Dat jy baie keer verras word deur iemand wat dit heeltemal verloor in jou teenwoordigheid, en jy na die tyd dink, maar hoekom was dit nou, hoekom het dit gebeur? En dat die bewys is van hoe vlak dit by meeste mense lê, die woede. Nou as jy wêreldwyd kyk, tans met die pandemie, bring dit amper highlight hierdie krake binnen mense. Dit vat nie veel om mense kwaad te maak nie. Dit is asof die woede en die haat net wil oorborrel. Dit wil net oorkook. En jy kan het sien in hoe mense omgaan, maak Facebook oop. Conspiracy theory op conspiracy theory. En die Engelse woord vir dit is fearmongering. Hoe elke tweede ding bedoel is om te sê, die ergste lê voor. Dit is die volgende ding. Mense op te maak teen mekaar, die hele tyd mekaar sleg te sê, wantroue, die suspisie wat geskep word. Dis asof ons onsself nie kan help nie. Dis die hele tyd daar, op die TV, as jy in 'n gesprek is met iemand, op Facebook, sociale media, dit is die hele tyd daar. Dit lê net reg om oor te borrel, en dan kan jy gaan kyk na die kommentare. Ek bedoel, dit raak net erger en erger en erger. En dit laat my natuurlik altyd dink aan Franklin Leonard se aanhaling, waar hy sê, "You're not being oppressed, you're being inconvenienced. Learn the difference. When you're accustomed to privilege, equality feels like oppression." Is dit nie waar nie? Daar is een groot verskil om te sê, jy mag nie sigarette rook nie, of jy mag nie drink nie, en om nie kos te hê nie. En mense voel onder druk. Hulle voel hulle regte word weggeneem, omdat dit 'n sekere privilege was. Dink so daaraan. Die helfte van die wêreld is oorgewig, en sukkel om by hulle dieet te hou. En die ander helfte gaan dood van die honger. Dis nie reg nie, is dit. En ons verwar dit baie keer. Ek het myself al gevang, dat ek ongelooflik kwaad is, as daar waterbeperkings is, om my tuin nat te spuit. En dan denk ek by myself, my weer as mense wat nie water het om te drink nie. Die lewe is nie fair nie. En COVID-19 kom wys hierdie verskille, hierdie wanbalans wat in ons samelewing is, hierdie onregverdigheid, hierdie ongelykheid, en die vrees wat alles dra, en wat vlak is, onder die oppervlakte, wat die mens eintlik onrealisties maak in jou optredes en jou emosies, emosionele uitbarstings. Kyk maar net hoe vinnig raak mense kwaad. Ek sien dit altyd met padwoede. Die een oomblik is allemaal nog rustig, die volgende oomblik is daar 'n intense woede uitbarsting, dat iemand uitklim met 'n wapen en iemand anders kan skiet. Iemand wat nou net tevoor nog alright was, kan uitklim met 'n kolf en die ander een se motor slaan. Dis asof dit opmerklik is hoe vlak die vrees en die woede en die by mense lê. En ek bedoel, ons kan dit nou sien in families, nê?
As jy kyk na die afgelope 10 jaar se statistieke oor aanrandings en mishandelings en dit is ongelooflik. Dit is ongelooflik baie en het neem al hoe meer toe. Nou is die vraag, want dit is wat ons hier doen. Ons vraag vir mekaar dieper vraag. Ons vraag vir mekaar wat lê onder en agter alles. En ons kyk saam daarna. Dit is nie ek wat antwoorde het nie. Ek bring nie die antwoorde nie. Ek vra, ek gee 'n paar idees, paar stellings. Ek help om die ding oop te krap. Maar ons dink saam. En ek hoop ek kry dit reg om jou te laat dink hieroor. So my vraag is, waar kom al hierdie woede wat ons sien? Van die mense wat honger is en wat dalk baie keer geldige woede het, tot die privileged, wat baie keer kwaad raak, so kwaad raak oor hulle sigarette, dat hulle bereid is om iemand dood te maak of aan te rand. Waar kom hierdie woede vandaan, wat so makkelijk oorkook? Nou, meestal sal ons sê, iemand sal sê, weet jy wat, ek is een kalm ou, ek is een rustige ou, maar jy ken nie my buurman nie. Jy weet nie wat sy knoppies hy in my kan druk en my kan kwaad maak nie. So wat ons doen is, ons sê, woede word in ons gestimuleer nie, omdat ons kwaad is nie, maar dit is een uiterlijke ding wat iets aan ons doen. Dit is die politisie, dit is die ekonomiese systeem, dit is die misbruiking, dit is die dit, dit is die dit, dit is die onderdrukking, dit is die miskenning, dit is wat my kwaad maak. Dit is my buurman, wat my kwaad maak. Nou wel, is dit so? As ons dieper hierna kyk, is dit so? Is die bron van woede en intense emosies buite ons wat na ons kom? Is dit die politiek? Is dit die buurman? Is dit die lockdown reels? Die onregverdigheid van alles? Of is dit iets wat binnen jou is, wat sluimerend lê? En wat bepaal dat buitenkant verhoog word. Is dit iets wat na jou kom, of is dit iets wat van jou kom? Is dit jou buurman, of is dit jy? Mense wat kwaad, wat wreed, wat woedend, wat agressief en wat haatvol is, is dit omdat hulle misbruik word en omdat hulle nie anders kan nie, of is dit omdat daar iets binnen hulle is, wat na buiten beweeg? Dit is die vraag. Dit is waarin ons moet gaan, om te kyk, om dieper te kyk. Nou, ek het 'n theorie. Die boelies in die samelewing, die mense wat bot is en kwaad is en beklei, die ouens wat domineer en manipuleer, is ook die mense wat die bangste is. Dis bang mense wat so optree. As iemand regtig boedend is en kwaai is en geïrriteerd is, is dit as gevolg van sy irritasie en sy woede en sy vrees. So wat ek sê is, dit kom van binnen. Dit is my theorie. Ek sê, mense wat kwaad is, is bang. Ok, bang vir wat? Hulle is bang dat hulle nie goed genoeg is nie. Hulle is bang dat hulle dit nie gaan maak eendag nie. Genoeg geld gaan hê nie, gezond genoeg gaan wees nie, gelukkig genoeg gaan wees nie. Hulle is bang dat hulle iets gaan verloor en dat hulle nie gaan oorleef nie. Hulle is bang dat hulle nie genoeg is nie. En die vrees maak dat hulle reageer met woede. So woede is 'n masker vir vrees. Innerlike vrees word sigbaar deur woede en haat. Dit is my teorie. Dis hoe agressiewer iemand is, hoe banger is hy. Professor Marie Curie het gesê, "Nothing in life is to be feared. It is only to be understood. Now is the time to understand more so that we may fear less." Kom, ek lees het weer. "Now is the time to understand more so that we may fear less." So wat sy sê is, precies wat ek sê is, dit wat binnen is, bepaal wat buiten gebeur. So as jy baie vrees het, die manier om vrees te verander, is om meer te verstaan. Om gelukkig te wees, moet jy jou innerlijke wêreld transformeer. Dan eers gaan die uiterlijke wêreld transformeer. Die
Die spirituele wet van dit wat binnen is, bepaal buiten. Met andere woorden, als ons sê je moet spiritueel dieper gaan en je wil gelukkiger wees, en je wil vrede en je wil met kalmte leven en je wil een verschil kunnen maken, begin het binnen. Dit begin nie buiten nie. Dit hoeft niks buiten jou te skuif of te verander nie. Dit begin binnen. Nou, dit klink baie selfsugtig. Tuurlijk klink het selfsugtig. Hier is een wereld om jou in pijn, in nood, in leiding, jou familie, daar is iets wat jy moet doen, en nou sê jy nie, weet jy wat, ek moet eerst binnen toe gaan, en ek moet goed verander. Nou wel, enige iets wat jy doen aan die buitenkant, als het niet van binnen af uitvloei nie, is gewoonlik, enige iets wat jy wil verander aan die buitenkant, en het kom nie van binnen af nie, is een ego-verandering, is een vreesverandering, is machtsgedreven. Jy moet eerst binnen sit, dis wat moeder Teresa probeer sê het met, you can't give what you don't have. Met andere woorde, jy kan nie liefde gee as jy nie lief vir jouself is nie. Het begin hier, dis, klink selfsugtig, maar dis hoe dit begin. Jy moet eerst jouself lief hê voordat iemand anders kan lief hê. Jy kan slechts iemand anders lief hê in die mate wat jy jouself lief het. Jy kan nie meer nie. Jy kan slechts iemand anders vergewe in die mate wat jy jouself kan vergewe. Dis die eerste binnenproces. Het is niet zelfzuchtig nie. Dit kan niet anders werken. Nie. Anders is het ego gedreven. Vrees mag. Nou goed. Dit is die theorie. Dit is mijn theorie. Hoe zou ik zeggen, doen mensen het praktisch? Hoe beweeg jij binnen toe en je transformeer jou binnen? Zodat je aan die buitenkant kan transformeren. Want onthou, het is baie makkelijker om buiten toe te bewegen. Baie makkelijker. Je voelt geïrriteerd, je voelt buiten beheer, je gaan pak je kas reg, je doet iets. En baie keer sal mense sê, door iets te doen aan die buitenkant voel je bietjie beter binnen. Ja, op die korte termijn misschien. Misschien werkt het, maar het werkt hier erg niet. Je voelt dus, daar is ongerechtigheid aan die buitenkant, so je gaan betoog, je hebt een plakkaat en je gaan doen iets. Je voelt je doet iets. Maar as het niet binnen verandert, het niet eigenlijk niks verander nie. Je kan proberen verander, je kan proberen bakleien aan die buitenkant. Dit is die makkelijker pad, nee. Die moeilijker pad is om binnen toe te gaan en daar te transformeren. Hoe, waar begin je, wat is die stappen? Punt 1. Begin altijd bij jezelf die naar je motieven te kijken. Wat gaan je binnen, wat drijft jou? Om wat ook al jy doen, hoe edel het ook al mag wees in die buitenkant, wat drijft jou om het te doen? Sien raak dat jy baie keer jouself mislei, dat daar een illusie is, want ek doen hierdie vir die mense, vir die gemeenskap, en die tussentijd is jy bezig met jou eie ego. Jy wil beter voel oor jouself. Jy soek een machtspositie, jy wil hê mense moet naar jou kyk as die redder, wat ook al. Wat gaan binnen aan? Wat is die illusie waarop jy inkoop? Dit is waar je moet beginnen. Wat gaan die binnen aan? Wat is jouw drijfveren? Nou, in A Course of Miracles staan daar, every illusion is one of fear, whatever form it takes. So as jy nou binnen gaan, kom je baie gauw achter, dat achter jouw motieven leef vrees. Van wat ook al. Jy, dat is iets wat jij op uitmis. Dat is iets waarvoor je bang is. Dat je niet genoeg is, nie, dat je niet genoeg het nie. En dit maakt baie keer edele goed aan die buitenkant wakker. Maar je moet eerst dit aanspreken. Anders is je motieven niet zuiver. Nie. Kom eens wat iets zoals negatieve goed wat naar voren komt: racisme. Of kom eens wat xenofobie, vreemdelingshaat. Nou, meneer, je recht oor die wereld met al je migranten. Waarop is dit gebaseerd? Gaan kyk bietjie diep binne. Waar kom hierdie woede in mense wakker en dit wat hulle doen? En as jy mooi gaan kyk, agter dit als leef vrees. Die vrees dat ek gaan verloor wat ek het. Dat mense wat anders as ek is, gaan dit van my al wegneem. En dan iewes skielik word, as ek iemand nie ken nie, haat ek iemand. Nie, ek moet hulle bestuur nie. Nie, ons moet ook uitvind wat die aangaan nie. Nie wat Curie gesê het van verstaan meer nie. Nee, haat. Een ander voorbeeld is jaloezie, een beetje nader aan jezelf. Waarop is jaloezie gebaseerd? Baie mense sê, jaloezie is een positieve ding, want het laat je meer doen, het maak je ambitieus, het laat je uitgaan.
Achter jaloezie, vrees. Dit lê op vrees. Die vrees van ek is niet goed genoeg nie. En wat iemand anders nou doen, gaan wegvat van mij. Want ek is eindelijk minderwaardig. Ek voel minderwaardig. So die weg naar vrede is dus in die eerste plek om te verstaan dat vrees se oorsprong binnen jou is en niet van buiten jou kom nie. En dat die vrees soos 'n kanker in jou groei. Hy maak jou siek. Dit soos hierdie virus is, soos COVID-19. Jy allemaal om jou aansteek daarmee. Want als je vrees in jou saamdra, dan is jou familie, jou vrienden, jou werksverhoudings, alles wordt door hierdie dodelijke virus aangesteek en verspreid door jou. Het allemaal wat in aanraking kom. Dit laat me altijd in die woorden van Yoda denk. George Lucas van Star Wars, sy films. Op een stadium dan sê die karakter Yoda, fear is the path to the dark side. Fear leads to anger. Anger leads to hate. Hate leads to suffering. Die wijze raad van Thich Nhat Hanh sluit hierby aan, die Zen-leermeester, as hy sê, when we look deeply into our own anger, we will gain many insights. As ons binne toe gaan, ons sien hierdie vrees wat alles dra. One of the first insights may be that the seed of anger in us has grown too big and is the main cause of our misery. As we begin to see this reality, we realize that the other person whom our anger is directed at is only a secondary cause. The other person is not the real cause of our anger. We are. As ons enige kans staan op vrede in ons leeftijd, in ons wereld, om anders uit hierdie pandemie te kom, niet terug te gaan naar die oude normaal, waar ons mekaar gehaat het en onderdruk het, en bang was voor mekaar en bang was voor alles nie. As ons iets niets wil hee, een nieuwe normaal, iets van een vrede wil hee, sal het wees omdat ons verstaan dat die gif van ons vrees, en ons woede en ons haat, binnen ons is. En in die eerste plek ons vergiftig. Boeddha sê dit mooi as hy sê, holding on to anger is like drinking poison and expecting the other person to die. So die eerste ding is, bewus van wat binnen jou is, die illusie van vrees, wat alles dra binnen jou. Jy moet het raak sien, anders sal het alles wat jy doen vergiftig en contamineer. Tweede ding is, als je dus wil transformeren, als je dus wil anders word, beter word, niet word, betekent het ook, je moet dit veranderen. Die illusie, die vrees, binnen jou moet je eerst aanspreek. Vergeet maar niet goed om jou, die omstandigheden buiten jou beheer, die omstandigheden buiten jou. Gaan binnen toe. Togome is een groot leermeester geweest, wat gesê het, the true wise man knows that if you hate, if you have not tamed the enemy of your own anger, combating outer opponents will only make them multiply. Hy was 'n samurai gewees. Luister weer, the true wise man knows that if you have not tamed the enemy of your own anger and your own fear, combating outer opponents will only make them multiply. So jy kan nie aan buitenkant skuif en herrangskik en oorwin tot jy die sterkste man op aarde is, die man met die meeste mag is, totale beheer het. As jy dit nie binnen jou verander het nie, multiply your enemies nie die hele tyd. Hoe doen een mens hierdie tame the enemy of your own anger? Nou jy kan ons kyk na iemand soos Jesus, wat mense geleer het in een baie moeilike tyd, dat om in te koop op jou eie vrees en jou eie woede, nie die saak help nie. Dit eindelijk versleg. En dis hoekom hy in 'n baie moeilike tyd vir sy mense gesê het, luister hierso. En dan ons moet nou dink aan die oorheersing in die Romeinse tyd. Die volk was weggevoer, hulle was onderdruk die Jode, hulle het verskriklike wette op hulle gesit, hulle was so slawe gewees in 'n vreemde land. En dan kom Jesus en hy durf
sê, hoor die so man, as die soldate, Romeinse soldate voorbijkom, want daar is een wet geweest, dat als een soldaat voorbijkom en hy dra sy rugsak en hy sien jou, kan hy jou opkommandeer, hy kan sê, kom hier so, dra my rugsak, dra my sak, hulle het gesê, dit is so tussen 30 en 40 kilogram een sak geweest. Dra my sak en hy mag jou wettelijk verplig het vir 1000 tree. Nou kom Jesus in so bolle taal tyd, en hy sê vir die mense, hoor die so, as hy over jou dit vraag, dan sê jy sommer vir hom, kan ek dit nie vir jou 2 kilometer dra nie? Kan ek nie vir jou nog dra nie? Hoekom sou hy so iets sê? Ek kan nie dink hoe dit mense ontstel het. Hulle word onderdruk, dit is onrechtvaardig, en hier kom sê Jesus, moet nie inkoop op jou vrees en jou haat en jou woede nie, want het sit jou in die tronk. Dit maak jou vas, dit maak jou slaaf van jou emoties. Hy sê op een stadium, julle moet julle nie teen een kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die rechterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onderkleren te eis, gee hom ook jou boekleren. As iemand jou dwing om sy goed 1 kilometer ver te dra, dra dit vir hom 2 kilometer. Dit is ook om Jesus doodgemaak het op die ouwend, nee? Want hy die mense ontstel. Maar hy was wijs. En hy het geweet dat, as hy vir die mense gesê het, koop in op jou eie vrees en pijn en haat, rebellie sou ontstaan het, maar niks sou verander nie. En hy het geweet voor hulle nie eers hulle eie vrees en haat sou aanvat nie. Niks sou verander nie. En dis wat hy daardoor sê. Vergewe, vergewe jou vijand. Tree anders op. Jesus het geweet dat as jy binnen die vrees en woede en haat, as jy daarop inkoop, sal jy nooit kan transformeer nie. Sê jy nooit niet kan raak nie. Jy sal jouself vergiftig. Daar is een ander Christen, vader Thomas van Akempis, het op een stadium gesê, first keep the peace within yourself, then you can also bring peace to others. Wat is die punt? As jy transformeer, as jy anders word, dan begin het vloei na allemaal om jou. So alhoewel het selfsugtig klink om eers binnen toe te gaan, as jy wel binnen toe gaan, en dit wat hier transformeer, het is die enigste iets, wat die rest kan transformeer, wat iets in die buitenkant kan doen. Rumi, die Sufi, uit die Islam traditie, sê dit op een ander manier, hy sê, the sage battles his own ego, the fool battles everyone else's. Sien hoe hulle saamstem? Die battle is hier, nie daar nie. Het is makkelijk om iemand te kring voor kwaad te wees, of te haat, of te sien wat verkeerd is. Het is baie moeilik om jou eie monster raak te sien, en te sien dat jy baie keer die monster is. Want zodra jy binnen verander, het dit een krachtige uitwerking, om ook die woede en die haat in iemand anders te transformeer. En dis wat Jesus geweet het. Hy het geweet, die Jode, sy volk, sou eers vrykom, die dag as hulle loskom van hulle eie haat, hulle eie vrees. Is een baie diep les, is een baie swaar les om te verstaan. Want onthou, die beginsel is, vrees skep vrees. Woede skep woede. Al het jy hierdie wonderlijke edele ding, as jy dit doen uit vrees en woede en haat, sal jy net meer daarvan skep. Slegs liefde kan meer liefde skep. Slegs lig kan meer lig bring. Duisternis bring meer duisternis. So as jy enige iets doen, wat is jou intentie? Uit wat kom dit? Kom het uit liefde? Kom het uit haat? Kom het uit vrede? Waaruit kom het? Want dit waaruit het kom, gaan meer daarvan skep. Nie minder nie. Vrees kan nie liefde bring nie. Haat kan nie vryheid bring nie. Gandhi sê, there is no way to peace. Peace is the way. Verstaan jy wat hy sê? Dit wat jy wil verander, moet jy eers wees. As jy sê, ek soek meer gelykheid in die wereld, tree jy gelyk op. As jy sê, ek soek meer liefde in hierdie wereld, tree jy in liefde op. As jy sê, mense moet vergewe, vergewe jy. Dit begin by jou. Liefde is die sterkste krag op aarde,
Want as jy dit verstaan en jy begin in die kleinste goedjies lief te leef, begin het alles om jou transformeer. Dis hoekom hy sê, there is no way to peace. Daar is nie een manier om by peace uit te kom asof het een destinatie is nie. Peace is the way. Die manier wat jy nou elke tree gee. En dis die woorde van Jesus moes. Een sagte woord keer die grimmigheid af. Agressie skep meer agressie. Is nie waar nie? Het jy dit nie al self beleef in jou eie persoonlikhede en persoonlike verhoudings nie? Daar wil jy op een manier iets sê en het meer, dit erger maak, iemand anders sy ego wakker maak, iemand sy pynliggaam wakker maak en as chaos en na die tyd denk jy, ja, ek mis dit dalk nie so gesê het nie. Ons weet is waar. Ons kan sien dis waar. Ons sien het in ons eie verhoudings, ons gezondheid, ons omstandighede. Ons omstandighede, ons verhoudings en al die goed wat gebeur is net een spieël van wat binnen aangaan. So hoe transformeer jy hierdie saaikies van vrees en woede en haat binnen jou? Voordat jy is bekommerd is oor het buite. Vergeet van het buite. Vergeet van wat voorlê na die lockdown. Vergeet van ekonomie en al hierdie goed. Vergeet al hierdie goed. Hoe kan jy nou transformeer dat jy met kalmte en vrede kan leef? Verby jou eie woede. Dit is die maklikste ding op aarde, maar ook die moeilikste ding op aarde. Sit by dit. Sien jou woede. Dit wat jou kwaad maak, sit bietjie daarby. En vra vir wat. Leer my nou gauw, wat binnen my reageer op hierdie kwaad word? Wat binnen my maak dat ek daai persoon haat? Of hierdie reaksie by my, wat leer daarvan? Want het sê iets van jou. Jou woede en jou haat sê meer van jou, as van waarop het gefokus is. Waarvoor is jy bang? Wat leer dit vir jou? As jy vreesloos by jou vrees gaan sit, en sê, leer my. Hoekom draai my maag? Hoekom is ek so bang? Hoekom voel ek so angstig? Hoekom gaan ek in die stress in? Leer my. Wat binnen my trigger? Dis hoe jy dit transformeer. By dit te sit. Met eerlike oor daarna te kyk. Rarig te luister. En sagte woorde te gebruik. Vir jouself. Want voor die woorde wat jy vir jouself gebruik, die woorde wat jy vir ander gebruik. Dier jouself te vergewe. Dier vrede te maak met jou foute. Te sê, ek weer alleen toekoms voor, wat niemand voor reg is nie. Niemand is in beheer nie. Nie laat mense, enige specialist of ekonomiese kenner vir jou sê, hulle weet wat in die toekoms. Niemand weet nie. Hierdie pandemie wys nou juist vir ons. Niemand weet nie, niemand kon dit voorspel nie. So sit rustig by wie jy is, en wat jy is waarvoor jy bang is, en leer. Sit by jou eie modderpoel, dis wat die Tao Te Ching sê. En as jy ophou roer en ophou karring, gaan lê die modder vanself, en word die water helder. Moet nie dat jou vrees jou te mekaar maak nie, jou toemaak nie. Lao Tzu sê dit mooi, nou ek het die Tao Te Ching vertaal in Afrikaans, maar hierdie versie is my so mooi in Engels, dat ek het graag in Engels vir jou wil lees, ek dink amper nie, ek kan het mooier vertaal nie. Lao Tzu sê, to the mind that is still, the whole universe surrenders. Die oomblik wat jy vrede maak en nie meer bang is vir binnen nie, en selfs bereid is om daarby te sit, en jouself te vergewe, dan maak alles oop. Dan begin alles saamwerk tot jou voordeel. Dit is die paradox. Ons het geleer, jy moet uitspring en veg en domineer en wen en jou dingetjie. Wat van die ander kant is waar? Stop. Vloei. Wees sag. Dit beteken dat alles wat jy het is reeds binnen jou. Alles wat aan jou smag het jy reeds. En wanneer jy sit stil word en ophou probeer, verander en rond en skep en beter maak en ontdek, die liefde na vore kom en dit jou begin dra. Rumi het gesê, your task is not to seek for love, but merely to seek and find all the barriers within yourself that you have built against it. Het is klaar daar. Hoekom is het nie daar nie? Hoekom is vrees en haat en depressie en angst jou woede, jou leven? Want jy het dinge gebouw
barriers in jezelf gebouwd tegen dit. So om stil te gaan zitten bij dit en niet meer bang te wees nie, is dat het zelf oopbreek en losgaan. En omdat jij verander, verander alles. Dit is soos om te sê, jy het een innerlijke tuin en je gaan bezoek dat innerlijke tuin. En is een plek van skoonheid en focus en vrede daar binnen. Dit is wat je innerlijke tuin is. Dit is klaar daar. Je hoeft niet innerlijke tuin te skep nie. Dit is daar. Je moet het net gaan bezoek. Dit is een plek van rustigheid en stilte. Maar als je niet gereeld daar kom nie, soos baie mense niet gereeld daar kom nie, dan wordt het een gevaarlijke, die mekaar, vuil, donker plek. Hoor hoe mooi sê Gordon MacDonald het. Hy sê, a garden is a place of potential peace and tranquility. When a garden is in proper order, it is a quiet place. And there is an absence of busyness, of defiling noise, of confusion. It can provide encouragement and give direction and guidance. But when a garden is not properly maintained, it will be quickly overrun by intrusive undergrowth. It becomes a dangerous place, infested by many creatures. It is a delicate place. Our inner garden works in the same way. If we don't visit and care for it, it quickly becomes a dark and unknown place. As jy nie sit by jou pijn en hartseer, vreugdes, liefde nie, as jy nie tyd maak om binnen toe te gaan nie, en is jy altyd buite bezig, verander niks, dis waar jy nie moet gaan. Dis die geskenk van hierdie tyd. Broeder Lawrence was een Christenmonnik uit die 17e eeuw, en hy was bekend vir een baie nou levenswandel met God. Mense het gesê, daai is een man van God. En hy het op een manier geleef dat het mense geïnspireerd het, wat van wyd en ver gekom het, om te luister na wat hy te sê het. En die waardevolste ding wat hy ooit gesê het was, if you wanted to practice the presence of God, you'll have to become aware of your inner world, your inner garden of Eden. Gaan binnen toe. Dit is waar die antwoorde lê. Dit is waar die antwoorde lê vir die toekomst. As jy wonder oor môre, en het maak jy gespanne en bekommerd, gaan sit by dit. Haal diep asem en laat die wysheid wat jy klaar het, opstoot. Hulle sê die kreatiefste plek waar jy kan wees, is op een plek van stilte. En dis die plek daar. Dis waar jy moet gaan. Onthou nou altyd, wat ek vir jou probeer sê is dat, as jy wil genees, moet jy begin by jou eie wonde. As jy die wereldse wonde wil genees, moet jy begin by jou eie wonde, jou eie seer. Hoe lyk jou binnenwereld? Begin daar. Dan kan jy dit wat buiten jou is transformeer. Fritjof Capra, fysikus, wetenskapelik, het die volgende woorde gesê, het vir my so aangespreek, want dit is precies wat hy sê, wat ons nou sê, hy som het amper op, hy sê, the mystic, die een wat met sy hart werk, spiritualiteit werk, and the physicist, die een wat met sy kop werk, die wetenskapelike. The mystic and the physicist arrive at the same conclusion. One starting from the inner realm, the mystic, the other from the outer realm, the physicist. The harmony between their views, daar waar het by mekaar kom, confirms the ancient Indian wisdom that Brahman, the ultimate reality without, is identical to Atman, the ultimate reality within. So wat hy daardoor probeer sê is, of jy uit die wetenskapse hoek kyk, en of jy uit die spirituele hoek kyk, binnen en buiten is dieselfde. Dit wat jy buiten jou leven sien, is een spiel van wat binnen jou aangaan. As jy bang is, as jy gespanne is, as jy kwaad is, is dit wat jy in die buitenkant gaan sien. As jy suspicieus is oor jouself, as jy jouself nie kan vergewe nie, dit is wat jy in die buiten gaan sien. Jy loop rond letterlik en saai jou innerlijke saaikies oorals rond en aan een dag staan jy in een woud van jou, wat jy self gemaakt het. Jy het self geplant. Jou leven lyk soos hy nou lyk. Jy het dit so geplant. Dier die energie saaikies wat jy gee. As jy vriendelik,
Dis wat jy gaan kry. As jy met haat lewe, as jy met suspisie lewe, as jy die hele tyd inkoop op elke tweede conspiracy theory en fearmongering doen, dit is hoe jou lewe gaan begin lyk. Kies vir iets anders. Dis wat al die spirituele leiers ons deur die eeue sê. Van Boeddha, Jesus, Gandhi, tot by Mandela. Allemaal het hierdie gesê, gaan binnen toe. So op een manier is jy die antwoord op die gebede van die mense. Die wereld bid vir vrede. Jy is die antwoord. As jy jouself kan transformeer. As jy jou vrees kan verander in vrede. En as jy jou onrustigheid kan verander in kalmte. Dan word jy 'n baken vir elkeen wat jy aanraak. En ons sien in hierdie tyd hoe vinnige virus kan versprei. Doen ons nie. Jy dink, ek sit hier in Suid-Afrika, in hierdie plekje nou, hoe kan ek een verskil maak in die wereld? Kyk na COVID. Deur jou vrede te leef, steek jy allemaal om jou aan, en dit hou net nie op nie. Jy is die antwoord. Die Thomas Evangelie staan in vers 24 die volgende. Daar is een lig in die binnenste van een verlichte mens, en het verlicht die hele wereld. Dis het allemaal ons leer. Ek wil afsluit. Die transformatie is binnen. En die oomblik as jy die werk insit, dan verander alles, transformeer alles om jou. Eweskielik as jy ander dinge van jouself glo, as jy glo in jou drome, as jy glo in die toekomst, as jy glo jy gaan okay wees en jy begin goed nie meer in een boksie sit nie, eweskielik in die buitenkant begin het ook transformeer. Gebruik hier die tyd, moet dit nie mors nie. Kyk na wat binnen jou aangaan. Moet nie jouself verloor in die TV en in sociale media en bezig wees met nonsens die hele tyd nie. Maak nou tyd vir jou vrede. En jy sal agterkom, ons is okay. Jy is okay. Jy gaan het maak. Ons gaan nie deurkom, ons gaan het oorleef en ons gaan selfs gelukkig wees. En jy kan 'n nuwe normaal help skep. Dan word jy die werklike vredemaker. Waarvan iemand soos Jesus gepraat het. Ek wil afsluit met die gedig van Davina Markova, om op te som waar ek nou gepraat het. En ek wil hê, luister mooi, hoor hoe sy praat van, sy het sekere besluite geneem, sy koop in op sekere goed, dit is wie sy is, sy transformeer van binnen, en kyk hoe sê sy aan die einde van die gedig, hoe dit dan een krag van sy eie het, om alles om haar te transformeer. Dit begin binnen en dan vloei dit uit na buiten. Hoor hierdie woorde. En ek wil daarmee afsluit. En weet jy wat, as jy tyd het, later in die week, gaan speel weer hierdie video en gaan luister net hierdie stuk weer. Luister na hierdie gedig. I will not die an unlived life. I will not go in fear. Fear of falling or catching fire. I choose to inhabit my days, to allow my living to open me, to make me less afraid, more accessible, to loosen my heart until it becomes a swing, until it becomes a wing, a torch, a promise. I choose to risk my significance, to live. So that which came to me as a seed goes to the next as a blossom. And that which came to me as a blossom goes on as a fruit. Dankie dat jy geluister het. Ons is okay. Transformeer jouself. En so sien hoe alles om jou transformeer. Sterkte, tot volgende week.